Ek's laat. Ek moes gaan skoonmaak het en gaan stort het. Ek het sokker gespeel vanoggend. Ah, Daar was net modder oralste in my ore, my hare, oralste. Ai. So ek moes skoon gemaak het. Ja, anderste sal dit creepy hier wees. Ja. Modder. Oeh, en ons soek dit nie. Exactly. Ons soek dit nêrens hierso nie. Ja. Ooh, ek het 'n idee. Wat van my game? Ja. Boom. Wat's dit? Dis 'n dice. So wat ek gaan doen, ek gaan dit opgooi, vang en dan land dit op 'n 2. So nou moet ons twee moves doen. Jumping jacks. Okay. 1, 2. Ooh, dat is lekker. Dat is Oh, jou. okay. Maar voor ek begin, maats, kry vir julleself 'n die, dice en speel saam. Ja. Huh. Nog 'n twee. Ek dink, kom ek maak 'n spring so hoog as wat jy kan op. Hoi! Ek het amper die dak geraak. Amper. Twee. Mooi. Okay. Gee nog een. Nog. Lekker ene. Ooh! 5. Yes. Jou beurt. Jy moet 5. Wat? Dab. Ja, Jy moet 5 dab. Dis 5 hier wat jy. Ek hou nie daarvan. Kyk, crazy. Captain Crazy. Ja. Ons moet net onthou hoekom ons ook hierso is, né? Ja, om die Here te dien. Exactly. So kom ons gaan luister na die lieflike liedjie en let's go! Thank you, God, for saving me. Thank you, God, for saving me. Rescue from the middle of the ocean deep. Rescue from the middle of the ocean deep. You set my feet on solid ground. You set my feet on solid ground. I once was lost, but now I'm found. I once was lost, but now I'm found. Everything I have, I owe it all to you. For everything you are and all you do, Lord. I could write a book, fill every single page with a million reasons to thank you, Lord. Thank you, God, for the big blue sky. Kan jy van 'n miljoene redes dink hoekom ons die Here moet dankie sê? Wel, as ek sit en aan dink, sal ek seker maar kom ek begin aan dink. 1 6 10 20 330 5 6 6000 miljoen duisend en miljoen. Ek het dit. Ek het al my redes gekry. Nice. Ek wonder wat vandag se storie. Ek weet Wat? wat ek dink. Dis waar Jesus sy disippels se voete gewas het. Ugh. Nee, dis 'n awesome story. Oh, Dis 'n okay. awesome. Jy sal Wel, as jy dink is so cool, kom ons gaan luister na. Ja. So kry jou luisterore en kry gemaklik en kom ons gaan. Stories of the Bible. Jesus washes his disciples' feet. This is Jesus, Heyo! who is the Son of God and the Savior of the world. While Jesus was on earth, he taught everyone about God's love. He healed many people from their sickness, performed many miracles like calming storms, and even raised people from the dead. Wahoo! At this time, the Jewish people were celebrating a festival called Passover that had been celebrated since the time of Moses, when God brought his people out of Egypt. So Jesus and his disciples went to Jerusalem to celebrate. Jesus had 12 men who followed him through his ministry. They were called his disciples. Jesus and his disciples gathered for one final meal together. Jesus got up from the table, took off his robe, and began to wash his disciples' feet. Jesus loved his disciples, and he knew the time was coming for him to leave them and return to heaven. When Jesus came to Peter, he said, Whoa, wait! "Are you going to wash my feet?" Jesus said, "You don't understand what I'm doing now, but someday you will." No! Peter said, "You will never wash my feet." But Jesus then told him that unless he washed his feet, he would not belong to him. Oh, well then, okay! Then Peter said, "Then wash my hands and head as well, not just my feet." But Jesus told him that was not necessary. He just needed to wash his feet for Peter to become clean. So Jesus finished washing their feet and said that the disciples should do to others as he had done for them. He told them to follow the example that he had set for them, to serve each other and not think of themselves as greater than any other. Then God would bless them for doing as Jesus had taught them to do. Oh, daar was so 'n goeie storie. Ja, sal jy my voete was? Dalk, kom ek ruik eers. Oh nee. Ja, is dit regtig so erg? Ja, naby. Okay. Maar hoekom dink jy het Jesus sy disippels se voete gewas? Ja, en hoekom so belangrik vir hom? Ja, ek nodig meer advice. Wat sê wat sal ek nou? Advies. Ja, advies, ja. Ek nodig meer advies. Ek weet presies die regte persoon. Willie Wildeman. Oh, ja! Ja, hy's mos in die hy's mos 'n Ek dink waar is dit? Ek dink hy's in die jungle of oerwoud daar. Ja. Diep in Afrika. Ek weet wat ons kan gebruik om hom te kry. Wat? My nuwe drone. Oh, okay. Dis cool. Oh, dis so cool. Ja. Check, daar is hy. Oh. Oh. Terwyl jy daai drone vir na hom toe gaan, gaan ek gou popcorn kry. Okay. Ah, moenie my jaag nie. Ah! Bye. Ek het 'n heerlike teepartytjie gehad by Gerda Groenvingers. Sy's 'n uitstekende gasvrou, ek moet jou sê. Willie! My goeieste, is dit dan nou nie Willie se skoene en klere wat hier lê nie? Daai man verlaat mos nooit hierdie bosveld sonder sy klere nie. Ek dink nie ek het hom al ooit in enigiets anders gesien nie. Hierdie skoene het hy al vir die afgelope 30 jaar nog nooit uitgetrek nie. Hulle is verskriklik vuil. Ek gaan hulle onmiddellik skoonmaak. Ai, en dit nou na so 'n heerlike teepartytjie. Ai, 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 ek sê vir jou. Hierdie verskriklike vuil skoene. Willie! Hallo vriende, hoe gaan dit? Een van julle nie dalk vir Willie gesien nie. Hoe? Wat se ding is daai? My goeieste. Dit sien jy nooit hier nie. Dis 'n hommeltuig. Vir julle wat nie weet nie, in Engels is dit 'n drone. Mooi Afrikaans, hommeltuig. Hy woe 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 so rond. Is geen wonder Willie maak dit nie hier nie. Hy het hom uit sy skoene uitgehardloop. Daai man het seker hom uit sy klere uitgeskrik vandag. Jy sien nooit sulke goed hier nie. Ja, maar laat ek gou-gou goed kry. Ek wil hierdie skoene van Willie gou skoonmaak, want as hy terug is, gaan ek nou vir jou sê sy weer in alles in. So hou net so bietjie aan. Jo, maatjies. Kyk hier. Dit laat my nou nogal dink aan daai storie wat julle gekyk het, waar Jesus die disippels se voete gewas het. Julle weet, die disippels het nie sulke toeskoene gedra nie. Daai manne het sulke sandale op hulle voete gehad, sulke strappies wat so oor die tone kom, party seker deur die tone. So hulle voete was eintlik maar die hele tyd oop gewees. En daar, jong, daar in die woestynerige areas is net stof en sand en vuil. En hulle het oral heen geloop, oral. Hulle het baie vuil voete gehad. Dis hoekom Jesus hulle voete gewas het daai dag voor het met die laaste maaltyd wat hulle saam gehad het. Maar weet julle wat? Eintlik by elke huis, as jy genooi was as 'n gas, dan was daar so 'n bakkie water gewees en dan het een van die slawe gewoonlik gekom of die mense wat by die gasvrou of die gasheer gewerk het, dan het hy jou voete gewas, want as jy in die huis ingaan, dan het jy skoon voete gehad. Dan kon jy lekker aan die tafel sit, want hulle het ook nie aan 'n tafel gesit soos ons met stoele waar jy in sit nie. Hulle het sommer so gelê met hulle voete so op die banke, weet, en geëet en al se gesels. Dink net as jy met iemand so lê en hulle voete is nie skoon nie. Dis hoekom hulle die voete gewas het. Maar Jesus het vir ons 'n lesie probeer leer, né, met daai voetewassery. Hy wou eintlik net dat ons moet weet en dat die disippels moet weet dat daar veel meer vuil aan ons is as net ons voete. Weet julle, ons hartjies, ons dra partykeer verskriklike vuil goed saam met ons in ons hartjies rond. Ja, sonde. Sonde is nie lekker nie. Dis ook nie mooi nie. En Jesus wil ook nie hê ons moet met dit rondloop nie. Hy wil hê ons moet skoon wees van ons sonde. Ons hartjies moet skoon gewas wees, soos ons voete moet skoon wees. Daai disippels, hy het vir hulle gewys hoe om vir mekaar om te gee. Weet jy, as jou maatjie ook maar sukkel met sonde of verkeerde dinge in sy lewe, dit gaan baie verkeerd wees om hom net weg te stoot en te dink, "Ag, aan jou gaan ek nou nie weer dink nie." Jesus het vir die disippels gewys, ons gee vir mekaar om. Ons bedien mekaar in liefde. Ons was mekaar se voete. So ons kyk na mekaar se hartjies. OK, julle moet dit onthou, kyk na mekaar se harte. Onthou, Jesus sê, as jy iets verkeerd gedoen het, wat maak nie saak hoe groot dit is nie, of wat dit is nie, jy vra hom om jou te vergewe. En weet jy wat, maatjies, hy vergewe jou. Hy haal al die sondes van jou af weg en hy dink eintlik nooit weer daaraan nie. Hy dink nooit weer daaraan nie. Dis die ou duiwel wat vir jou laat dink, o, Jesus het nie alles onthou nie. Hy sal onthou van daai. Dit is nie so nie. Moenie na daai leuns luister nie, hoor? As Jesus gesê het hy gaan jou vergewe, dan vergewe hy jou van alles. So jou sondes is dan weggewas, soos al die stof van die disippels se voete af. So ons moet vir mekaar omgee, hoor? Nou ja, Willie se skoene lyk darm nou al so 'n bietjie beter. Maar ek gaan gou vinnig vir julle daai teksie lees. Ek wil net gou-gou vinnig my Bybel daarso in die hande kry. Hou gou-gou aan, maatjies. O, ek het dit nogal gemerk. Ek hou van hierdie versie waar dit is in Markus 10 vers 45 as ek dit nou nie mis het nie. Kom ons kyk. Die seun van die mens het ook nie gekom om gedien te word nie, maar om te dien en sy lewe te gee as losprys vir baie mense. So sien julle maatjies, Jesus het nie net voete kom was nie, hy het ons hartjies ook kom skoonmaak. Hy het ons kom vergewe van al ons slegte sondes. Nou kan ons hier uitloop en 'n lieflike week hê sonder sonde. En maatjies, kyk na mekaar se hartjies, hoor. Ek gaan gou vinnig hierdie skoene verder skoonmaak voordat Willie terug is, want as hierdie skoene nou weer aan sy voete is, vat dit nog 30 jaar voor hy hulle skoon is. Bye bye. Ja. Dankie, Willie Wildeman. Ja, baie dankie. Ek hoop jy kry jou skoene skoon. Ja, maar nou weet ek dat as jy mekaar se voete was, is dit om te wys jy's lief vir hulle. Ja. Dit laat my dink aan die memory verse. So onthou, dis 'n memory verse. Jy moet onthou. Ja. Baie belangrik. Okay, woe, groot. Wat is die memory verse? So hierso in Johannes 13 vers 34 het ons. Ek gee julle 'n nuwe gebod. Julle moet mekaar lief hê soos ek julle liefhet. Moet julle mekaar ook lief hê. Ja, jy moet mekaar lief hê. Ja. Ja, maar weet jy wat se tyd dit nou is? Boekie tyd! Ja. Let's boogie. Hosanna, Hosanna. All of my heart is crying, Hosanna, Hosanna. He's coming back soon, we need him more than ever. All of my heart is crying, Hosanna. He's raising up a standard, Hosanna, Hosanna. We need to wake up, acknowledge his presence when he comes in and hear what he's saying, 'cause there's a message. That's right, we need the truth. We're doing forever in our minute. Your race is up to you. And Abba says he's gonna help us win it. He got me feeling like, ooh, I knew it when I met him. He's loved me since forever. Got me feeling like, ooh, so I just gotta tell him I love him so. Hosanna, na, na, na. Hosanna, Hosanna. All of my heart is crying, Hosanna, Hosanna. He's coming back soon, we need him more than ever. All of my heart is crying, Hosanna. He's raising up a standard, Hosanna, Hosanna. Please come back, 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 Hosanna. Hosanna. Please come back, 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 back. Hosanna. Hurry back, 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 back. Hosanna. Hosanna. He's coming back, back, back. Can't wait to be with you. Hosanna, Hosanna. My heart is crying out, Hosanna, Hosanna. Yeah. He's coming back soon. We need him more than ever. He's coming. All of my heart is crying, Hosanna. He's raising Hosanna. Hosanna, Hosanna. Hosanna.